Dis tyd dat ons begin ernstig raak oor ons geloof. Ons het lou geword, soos Openbaring 3 sê. Ons Christene het sitters geword. Ons Christene weet nie maar het meer beteken om onder die verbond van Christus te wandel nie. Ons besef nie meer wat die prys van daardie lewe is nie. Want as ons dit werklik besef, sal ons soos Petrus, sal ons soos Paulus, vuurvreters vir die geloof wees. Sal ons opstaan vir wat reg en verkeerd is. Ons sal nie net maar stil bly nie. Want ons mag mos nie meer sonde preek nie. Weet jy wat? Jammer om te hoor, ek sal dit preek. En het is tyd dat die kinders van God weer besef onder wat se verbond ons staan. Hy sê vers 34, en hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer nie, en sê, ken die Here, want hulle sal, my almal ken. Almal ken, klein en groot, onder hulle spreek die Here, want ek sal hulle ongeregverdigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. Wie die sonde kom vat op die kruis, sê my gou? Wie die nuwe verbond vir ons ingestel? Jesus. Ken jy Jesus vanoggend? Ken jy hom? Ek wonder. Want as ons nie die grootste daad eers aan die kruis kan beskryf nie, as ons nie eers kan sê waar die nagmaal ingestel is en die belangrikheid van die nagmaal nie, sit ek 'n vraagteken agter die kind van God.